Okay, hi, ek is Charlene Ludik. Ek is van Warmbad af. Ek bly op 'n klein plaas daarso. Die oggend van ons ongeluk, dit was 'n dag voor my 14de verjaarsdag, het die oom dit was op die plaaspad gewees. Die oom het teruggekom van die dorp af, hy het sy bediende gaan haal en op daai oomblik het hy 'n hartaanval agter sy stuurwiel gekry en hy het met dit het hy omgeval. En terwyl ons net amper verby hom is, toe het hy sy kar getrek voor ons kar in en hy is kop aan kop in ons vas. In die ongeluk het ek my arm gebreek, ek het my kop teen my ma se kop geslaan. Dit was nogals traumaties geweest. Dit is nie iets wat 'n mens graag voor skool wil experience nie. Ek het nog geleer daai oggend in die kar vir 'n toets wat ek nooit geskryf het nie. Dit was nogals erg. Die bure was daar, my ouma hulle het gekom na die toneel toe. Ons het in die ambulans na die hospitaal toe gegaan. Hulle het daar so my arm in gips gesit na die ekstrale en al daai goedjies. Dit was nogals erg geweest. Dit was die eerste keer wat ek regtig soos iemand ook soos gesien het dood is in 'n ongeluk. Gelukkig was dit nie ons skuld nie, maar nog steeds iets traumaties om deur te gaan. Na dit het ek verskriklik erg gesukkel op skool. My graad het gesak. Ek het verskriklike hoofpynne gekry, verskriklike mood swings. Ek was baie mislik en moody geweest met die mense. Dit het net regtig op 'n moeilike tyd geraak in my lewe op daai stadium. Maar as gevolg van hierdie saak en goed kon ek daarom so 'n bietjie hoop kry vir die toekoms om te weet dat ek okay gaan wees en daar's daarom iemand wat sorg vir my en weet dat ek gaan okay wees en ek gaan 'n sukses kan maak van my lewe, al het ek wel so gesukkel op skool as gevolg van die ongeluk. Okay, die Salome Leroux attorneys, hulle het my saak gedoen. Hulle was great geweest, hulle het honestly so baie gehelp, hulle was altyd vriendelik geweest, hulle het seker gemaak dat hulle opstaan vir die regte goed, vir my toekoms, om seker te maak dat ek okay is en gaan weet ek kan die toekoms aanpak met 'n klomp mense agter my wat sorg vir dit. Hulle was regtig, hulle was altyd daar geweest, hulle het seker gemaak alles is reg en hulle het altyd, as 'n mens vrae gehad het, was hulle altyd reg om te help en daar gewees en hulle het dit tot die beste van hulle vermoë geantwoord. Even met ons wat nie noodwendig in die stad is nie. Hulle het, as ons nie kon inkom nie, het hulle seker gemaak dat hulle even telefonies met ons in kontak kon kom, ons meetings kon doen soos wat dit gerieflik is vir ons. Hulle het dit regtig baie meer gemaklik gemaak vir ons as wat meeste ander mense dit sou.